Goeiedag. Ek lees vandag vir ons uit Psalm 67 vers 3. Mag U pad op die aarde bekend wees, U verlossing onder al die nasies. Hierdie Psalm begin met 'n baie eenvoudige gebed. Mag God ons genadig wees en ons seën. Dis 'n gebed wat ons maklik kan bid. Ons vra God vir sy nabyheid, sy sorg en sy goedheid. Ons wil weet dat sy aangesig oor ons skyn. Maar dit is wat daarna kom wat vir my vreeslik interessant is. Die digter vra nie dat God net ons moet seën nie. Hy vra dat God se seën deur hulle na ander toe moet beweeg. Mag u pad op die aarde bekend wees, u verlossing onder al die nasies. Dit verander die manier waarop ons oor God se seën dink. Ons sien 'n seën dikwels as iets wat by ons eindig. Ons kry iets waarvoor ons gebid het en sê dankie Here. Maar hierdie Psalm laat ons vra, waarheen is God se seën op pad? Die volk ontvang God se goedheid sodat ander mense ook sy goedheid kan leer. Hulle voorspoed word 'n getuienis. Hulle dankbaarheid word 'n uitnodiging. God se lig wat op hulle skyn, is bedoel om verder te gaan as net hulle. Dit is 'n belangrike herinnering vir ons eie lewens. Wanneer God ons dra, hoef ons nie net dankbaar te wees omdat ons self gehelp is nie. Ons kan begin vra hoe ons ander kan help. Wanneer ons bemoedig is, kan ons iemand anders bemoedig. Wanneer ons ontvang het, kan ons leer om te gee. Die Psalm beweeg uiteindelik al hoe verder, van ons na die volke, van een volk na al die nasies, totdat die hele aarde in die prentjie kom. Dit herinner ons daaraan dat God se hart groter is as ons eie wêreld. Miskien is dit ook waarom die Psalm so sterk eindig. Mag God ons seën sodat al die uithoeke van die aarde vir hom ontsag sal hê. Die doel van die seën is uiteindelik nie dat ons net self 'n beter lewe sal hê nie. Dit is dat mense deur God se goedheid iets van God self sal sien. Wanneer God sy aangesig oor ons laat skyn, is dit nie net lig wat ons eie pad verhelder nie. Dit is lig wat bedoel is om verder te gaan. God se seën is nooit net 'n bestemming nie. Dit is ook 'n sending. Here, dankie vir u genade en seën. Dankie dat u u aangesig oor ons laat skyn. Help ons om nie u goedheid vir onsself te hou nie, maar dit met ander te deel. Gebruik ons woorde, dade en lewens sodat mense deur ons iets van u liefde en verlossing sal kan sien. Mag u seën deur ons verder gaan. Amen.